Marius, is baie lekker om die reeks saam met jou te doen en om wysheid by jou te tap. Ons gaan in ons groepe eers probeer oor die thema van vanavond, barmhartigheid, op een bladsy te kom. So, daar is eers een lekker activiteit wat ons in die groepe gaan doen. Eindelijk is daar twee activiteite. Die eerste ene is, allemaal gaan gauw op hulle selfone spring en Google en vertel vir mekaar waar kom die woord barmhartigheid vandaan. Is dit uit Latijn, Grieks, Hebreeuws, Duits, Nederlands, waar kom die woord vandaan? So die groot woord is die etymologie van barmhartigheid. Vertel het vir mekaar. En dan die tweede ding wat julle nie moet Google nie en sommer uit julle koppe vir mekaar sê, wie het die treffendste synoniem in Afrikaans vir barmhartigheid? En dan kan julle sommer iemand aanwys wat die beste synoniem uitgedink het en vir hom of haar 'n prysie gee aan die einde van die aand. Kom ons sit net so en dan bid ons saam. Here, baie dankie dat ons by hierdie waarde, die waarde van omgee, medelee, barmhartigheid mee kan besig wees. En dankie dat ons kan weet, dit is wie Jesus is. Seën vir ons vanavond en laat U naam geheilig word in ons groep en in ons lewens. Amen. Die tekst vir vanavond is Matteus 5 vers 7. Ons lees het uit die 2020 vertaling. Gelukkig is die barmhartiges, want hulle sal barmhartigheid ontvang. Sommar oor hy so mooi is en so kort is, gaan ek hom weer een keer lees. Gelukkig is die barmhartiges, want hulle sal barmhartigheid ontvang. Marius, hoekom beklemtoon Jesus barmhartigheid so baie? Wel, Dave, en ek is vir ons moeilik om te verstaan hoe hard die wêreld die wêreld van Jesus was. Daar is reden om te glo dat levensverwachting per levendige geboorte so laag soos 35 was. Dit is vir ons as moderne mense moeilik om 'n wêreld in te dink sonder enige pynstillers, sonder enige antibiotika, mense wat baie keer kronies onder voet is, geweldige geweldpleging in so 'n wêreld, 'n harde lewe van fisiese arbeid, so dit was 'n harde, harde wêreld gewees, want mense baie swaar gekry het. En om dinge nog erger te maak, in die tyd van swaar kry, het 'n groepering onder die Jode, die Fariseërs, gekyk na mense wat swaar kry en tot die slotsom gekom, hulle kry swaar, want eintlik is God besig om hulle te straf vir een of ander oortreding. So in plaas daarvan om te bepaal hoe kan ek die persoon help en watter hulp het die persoon nodig, was die vraag gewees, wie nou gesondig is, die kind self wat blind is of is dit sy ouers? En die rede daarvoor was, hulle het van hulself afgevra, hoekom straf God ons met die Romeine? En vir jouself gesê, wel, God straf ons, want ons is nie getrou in die wet nie. So in 'n poging om God se guns te kry en om weer hulle vryheid te kry, het hulle begin om ander mense baie streng te polisieer, om seker te maak, hulle hou ook die wet nougeset. Maar die lastigheid daarvan, die fokus te skei van mense se seer, mense se ellende, na of hulle reg of verkeerd doen. En dit het eintlik bygedra tot mense se ellende. Hulle was nie net siek en teneergedruk gewees nie, hulle is nog veroordeel ook. Jo, ek kan dit nogal verstaan en ek denk dit is in ons context nog steeds levendig. Kom ons gesels gauw in die groepe, jy kan die video net stop en dan gesels jy oor hierdie vraag. Is daar vandag nog steeds mense wat glo, elende en swaar kry is omdat God mense straf vir hulle sonde?
Marius, kan een mens dan aanvaar? Ek voel amper skuldig om die vraag te vra, want ek dink almal ken die antwoord, maar ek wil so graag hê jy moet 'n bietjie meer daaroor gesels. Kan ons aanvaar dat Jesus diep omgegee het vir mense? Ek dink dit is sonder twyfel so. Ek dink ons word groot met die beeld van Jesus wat innig geraak word deur die swaar kry, die seer van mense, want hy ook die vermoë het om mense te genees, mense se nood aan te spreek. So ons het talle voorbeelde daarvan, van genesings, van voedings, van Jesus het mense raak sien wat seer het. Ek dink wat ook belangrik is om raak te sien, want dit sien ons nie altyd onmiddellik raak nie, is dat Jesus ook bereid was om onderbreek te word deur mense se nood. Dit mag net sê, jy weet, dis nou Jesus, hy kan baie maklik aandag gee aan mense, maar ons het baie voorbeelde in die Nuwe Testament waar Jesus eintlik besig is om 'n saak aandag te gee wat belangrik is, iemand 'n bepaalde persoon se nood, en dan is daar 'n ander persoon wat amper kom indruk en sê maar ek het ook nood. En dan is die merkwaardige dat Jesus ook aan daai persoon aandag gee. So dit is nie net dat Jesus aan enkele aandag gegee het en wanneer hy gevoel het is nou die tyd daarvoor en hy is uitgerus daarvoor nie. Hy was bereid gewees om onderbreek te word deur die seer van ander mense. En so sien ons dan ook dat sy disippels baie keer amper vir hulself sê, maar ons moet beskerm teen mense. As mense dis hulle kinders na om te bring bevoeld om geseën te word in hierdie wêreld waar kindersterftes aan die orde van die dag was. Dan is dit Jesus wat vir hulle sê, nee, bring die kinders, laat ek hulle seën, laat ek vir hulle God se beskerming gee. So hy is duidelik 'n omgee persoon gewees. Merkwaardig. In die groepe gaan julle nou gou lekker gesels oor nog 'n vraag. Ek sou graag wou saamgesels oor hierdie ene. As jy in Jesus se tyd geleef het, sou jy vir Jesus wou beskerm teen invloede en siek mense en swaar kry mense, of sou jy siek en elendige mense op 'n draagbaar na hom toe gedraai het? Of sou jy dalk al twee gedoen het of geen van dit nie? Gesels gou lekker daaroor. Marius, as ons probeer toepas in die konteks van 2021, barmhartigheid uit Jesus se lewe uit, is daar nie te veel elende in die wêreld vir die kerk om alleen te hanteer nie? Dief, ek dink ons moet mooi oor nadink en ons moet nederig hieroor wees. Dit is so dat as die elende van die wêreld te groot is selfs vir die staat om te hanteer, die staat met al ons belastinggeld, dan moet ons baie nederig wees oor ons vermoë om alle probleme en alle ellendes in Suid-Afrika op te los. So dis die een kant van die saak. Ons moet nederig daaroor wees dat as die staat nie kan doen nie, gaan die kerk dit waarskynlik ook nie so maklik kan doen nie. En ons moet vir onsself afvra, wat is dan ons rol? Ek dink ons rol lê op twee vlakke. Die een is om die staat wel te herinner aan haar verantwoordelikheid om te sorg vir mense. Want ons leef in 'n ander bestel. In die tyd van Jesus het die Romeine nie belasting ingesamel om dit te benut om vir armes te versorg en hospitale te bou en paaie te bou nie. Hulle het gebou vir hulle eie militêre en vir ander doelwitte. So tyd het verander. Ons leef in 'n staat wat fondse in om vir mense te versorg. En ons het 'n verantwoordelikheid om die staat daarin te herinner. Maar dan dink ek het ons 'n tweede verantwoordelikheid. En dit is iets wat net die kerk kan doen. En dit is om die mens raak te sien wat swaar het. Die naam van die persoon te ken, die situasie van die persoon te ken. Want dit is so dat veral in staatsinstellings mense dikwels gereduseer word tot 'n nommer of selfs in die private sektor, jy weet, jy's nie 'n siek persoon nie, jy's jou niere of jy's jou longe. Wat ek al stikkend aan jou is, dis al wat jy is. En die kerk, omdat ons met God se oë na mense kyk na die volledige mens. Ons kyk na die persoon in sy verhoudings met mense, ons kyk na die persoon in sy volle lewenskonteks. Ons kan die menswaardigheid, as ek nou so kan stel, kan ons terugbring in die versorging van mense. So ons moet die staat dophou, maar ons moet ook van ons kant af God se versorgende liefde aan mense deurgee.
en diep verhoudings met hulle ontaf. Marius, baie dankie. Groepe, laaste vraagje vir vanavond, een waar jy weer lekker kan gesels. Hoe denk jy verskil die rolle van die kerk teenoor die staat in termen van noodverligting? Ons het gekom by die tyd vir gebede. Verseker, as ons oor barmhartigheid gesels het, wil ek vir jou en jou groep geleentheid gee en maak tyd daarvoor om vir mense te bid wat swaar kry, om vir mense te bid wat ontferming, wat innige jammerte, soos wat daar baie oor Jesus geskryf word, nodig het. Maak 'n lysie, bid vir hulle almal, en dan moet julle nie tot sien sê nie. Marius het 'n paar woorde, en 'n wonderlike simboliese gereg om barmhartigheid mee te onthou. Dief, ons is by die lekker deel van ons kuier saam, want ons het 'n simboliese gereg wat vandag uit twee elemente bestaan, en al twee hierdie elemente herinner ons daaraan in die tyd van Jesus, dat mense hierdie middele gebruik het om hulle nood te verlig, tasbaar te verlig. Die eerste een is olie. Ons lees op 'n verskeidenheid van plekke in die Bybel, dat olie gebruik is om wonde mee te versorg, dat het waarskynlik 'n vorm van antiseptiese funksie, maar dit trek ook swaar die seer uit 'n wond uit, dit is ook net lekker as iemand het jou insmeer en in jou aandag gee, tasbaar aan jou vat, en is dan ook baie keer geëet, het gee ook een bepaalde smaak aan kos, en dis iets wat mense kon geniet. So ons kry baie voorbeelde, mense dink bijvoorbeeld in die barmhartige Samaritaan, wat die olie gebruik om mense met olie te versorg. En ek dink vir ons is die simboliese waarde daarvan, is dat olie 'n tasbare ding is die in iemand betoon. Mense dink maar die insmeer van olie is iemand nou spier het wat stikkend is of so. Die tweede ene is wyn. Die mense in die eerste eeuw was redelik oortuig daarvan gewees dat wyn help. Paulus dink het help vir 'n maag, wat ons ontsteld is. Die ander het verstaan dat dit verdoof pyn so bietjie. En dit, dit laat jy net ook beter voel. Dit gee jou ook 'n gevoel van warmte en van lekkerte. So kom ons gebruik die wyn en ons kyk na die olie en ons dink aan hoe God ons versorg en ons mekaar kan versorg. En die olie kan ons seker 'n broodjie doop en dan proe ons ook hoe lekker is hierdie olie.